Goeiemorgen, hier vanochtend bij Emmanuel Woordskool. En ons kom elke zondag om te kom leer wat die levende woord voor ons sê. En pastoor, ook dankie vir al jou irische inzet bij ons Vader Godse voete om te weet wat ons moet hoor. Baie dankie. Hierdie week was Hemelvaardag. Dit was in die verlede een vakantiedag. Vandaag in ons tijd van nou is het een gewone werkdag. Maar maak dit voor ons rechtdag saak? Maak dit een verschil in jouw leven? Denk nou niet hier oor, ons is in Godse teenwoordigheid, elke dag, waar ons ook al is. Hij is niet iwers anders ter bezig nie. Hij is met mij bezig. Gee alles vandag en die het afgelopen tijd wat met jou gebeur het aan hom oor. En is ons Jesaja 40, ek denk pastoor kan het uit sy kop uit sê, ek kan nou nie. Weet jy dit nie? Of het jy dit nie gehoor nie? Een ewige God is die Here, skepper van die eindes van die aarde. Hy word nie moeg of mat nie. Daar is geen deurgronding van sy verstand nie. Hy gee aan die vermoeide krag en vermenigvuldig sterkte vir die wat geen kragte het nie. Die jonges word ook moeg en mat, en die jong manne struikel selfs. Maar die wat op die Here wag, kry nuwe krag. Hulle vaar op met vleuels van arende. Hulle hardloop en word nie moeg nie. Hulle wandel en word nie mat nie. As ons onszelf net kan afvra, waarmee is God nou in my leven met my bezig? Word bewus van dinge wat elke dag met ons gebeur, dat hy met ons bezig is. Praat met hom daaroor en oor die dinge wat ons tans jaag. Maak jou ore oop, die Heilige Gees praat, maar hoor ons om. Laat hy jou lei op hierdie Via Dolorosa pad. Ons Hemelvader, dankie dat u Jesus uit die dood opgewek het en so die angel van die dood en sonde finaal gebreek het. U het aan ons lewe gegee. Help mij om hier die lewe met albei hande aan te gryp en die volheid daarvan uit te leef. Elke dag en elke oomblik. Amen. Ek wil vanmôre oor iets baie interessants gesels. En baie van dit het jy al voorheen gehoor. En ek gaan probeer om vanmôre die teenwoordigheid van die Gees te bou. Toepie sê, hy is besig om oor iets te dink, dan trek ek al by die sesde stelling of by die vierde stelling. So. En, maar jy weet, as een mens besig is met die dinge van die Here, en dit vloei, ek kom dit achter in my binnenkamer, wanneer die Here met my praat, dan begin ek mooi skryf, en dan skryf ek al hoe vinniger en al hoe langer, en al hoe vinniger en nader, dan kan ek nie, want dit is so vloei, en jy is amper, of jy dit wil, of jy dit gaan verloor, en jy is te haastig om dit by te hou, maar ek wil vanmôre oor iets baie interessant gesels. Ek gaan in die meeste deel oor die boek van Kolossense gesels, en ek gaan een verwysing maak na die boek van Hebreërs. En ek, daar is een ding wat soos 'n paal bo water uitstaan, en dat ons geloof is eintlik gebaseer op Godse geloof. Kolossense 2 vers 12, tannie Katrine, ek het nie vanmôre my Kolossense 2 vers 12.
En ik zou graag willen, en eens moet het voor mij in die Engels kan inzetten als hij wil. En als een mens daar die, als een mens daar die begrip kan verstaan, dat die evangelie is gebaseerd op die redding van onze zielen, of die kunskap van ons is gebaseerd op wat God zijn geloof gebaseerd is, op wat God in gedachten gehad heeft, denk ik, zal het ons in een andere dimensie in versnel, in wat God in gedachten is, en wat God zijn harts begeert is, en wat God graag voor ons wil hee, wat hij van niet voor die grondlegging van die wereld af in gedachten gehad heeft. Kom ons lees dit, ek gaan dit vir die gauw in Engels lees. We are buried with him in baptism, wherein also you are risen with him through the faith of the operation of God. Sien jy dit? Who hath raised him from the dead. So dit is Godse geloof, wat Christus uit die dood het opgewek het, so dat ons geloof gebaseerd kan wees op wat God geloof sal gebeur in die toekomst. Hoor jy wat ek sê? Godse geloof, zodat ons wat hij gloeit, wat zal gebeuren in die toekomst, of wat zal plaatsvinden als gevolg van die feit dat hij gesterf het vir sonde. Waarom? Ik zeg specifiek hij, want als je die schrift begint lezen en je verstaan die eenheid van God, verstaan een mens dat God in zijn zin onafscheidbaar van elkaar is. Alles wat ik die Vader gezien doen het, doen ik. Alles wat ik die Vader gezien hoor het, doen ik. Sê ik en Vader dat ons een kan wees en dat hier die eenheid aan mijn broers geopenbaar zal worden. Als ons dit verstaan, dan weet ons, Godse geloof is Christusse geloof, Godse eenheid is Christusse eenheid. Eenheid met Christus is eenheid met God, is eenheid met sy kinders. As ons daai concept kan regkom, kry, en die volle begrip van dit kry doepie, sal geen misleiding ooit weer in ons leven. Ons sal het bang raak vir wat voorleef vir die toekomst nie, niks. In die Afrikaans sê, omdat julle saam met Christus begrawe is in die doop, waarin julle ook saam opgewek is, deur die geloof in die werking van God, wat hem uit die dode opgewek het. Alright? Kan jy sien, dit is gebaseer op wat God geglo het. As ek my seun stuur, en ek wek hom uit die doodheid op, ek 'n lewende hoop het, wat ek kan voorhou aan my kinders, wat in my sal glo. Verstaan ons dit? Is ek stadig genoeg? So as hy dit vir ons kan voorhou, en sy eie geloof in ons harte kan opwek, dan het God die wereld oorwin deur ons. Ok, nou ek wil die vat daar na Kolossense hoofstuk 1, en ek gaan in vers 9 vir u lees, en ek wil hê met die hele tyd in gedagte hou, dat die boodskap gaan oor Godse wil en Godse begeerte. En as ek vir jou vinnig 'n definisie van Godse wil sê, dan Godse wil is jou heilig maak, volgens Tessalonisense. Maar dit is, die hele evangelie word vastgevang in die wil van God, aangaande jou heilig maak. Want die enigste manier van heiligmaking is die geloof in die dood van sy seun, zodat ons een voorbeeld het, dat ons prijs betaal is, en dat hij opgewek is voor ons heiligmaking en voor ons rechtvaardigmaking. So alles het plaasgevind. Die dag toe die kruisiging plaasvind, en die dag toe Christus uit die dood het opgewek het, het God hier die begeerte gehad van die grondlegging van die wereld, dat hier die begeerte uitgevoer sal word in sy kinders. En dit is die hele ding van Godse begeerte en Godse wil. Daarom hou ons ook nie op nie, van die dag af dat ons dit gehoor het, om vir julle te bid, en te vragen dat jylle vervul mag word met die kennis van sy wil in alle wysheid en geestelike insig. En is, kan jy vir my Kolossense 1 vers 9 opzet, of gaan dit nou te lang vat? Kan jy sien wat hy sê?
vervul mag word met die kennis van sy wil, right? Zodat ons kan weet wat die wil van God is, in alle wijsheid en geestelike inzicht. Kan jy sien, dat het is iets wat in die geestesreale moet jou plaasvind, het is niet iets wat in die, op die aarde sigbaar plaasvind nie, dit is iets wat in die geestesreale vernieuwing moet plaasvind, in die geest van ons gemoed, zodat ons kan weet hoe die geest een werkelijkheid in my vleeslike leven kan laat manifesteer. Alright? Hy sê, for this cause we also, since the day we heard it, do not cease to pray for you. Kom, ek stop net gauw. Met andere woorden, die Kolossense het die evangelie gehoor. Maar Paulus het die begeerte dat dit moet plaasvind. Hulle het die redding gehoor. Die hele wereld het gehoor als redding in Jesus Christus. Maar die gebed van Paulus is, do not cease to pray for you and to desire that you might be filled with the knowledge of his will in all wisdom and spiritual understanding. En dis wat ek van die begin van hierdie kerk af gesê het. As ons daar die toegang tot die geesteswereld verstaan, as dit in my geest een levende werkelijkheid word, en ek dit ten volle begryp, zal het in mijn vleeslike leven een levende werkelijkheid worden. Maar die geboorte is eerst in die geestesreale. Dit is eerst in die geestesreale. Nou sê vir ons, in all wisdom and spiritual understanding. Right? In spiritual understanding. Nou sê vir ons in Kolossense 2 vers 2, voor ek nou verder gaan in Kolossense 1, wil ek net een bijvoegsel maak. In Kolossense 2 vers 2 sê hy, dat jylle harte vertroos mag word, doordat jylle saamgevoeg word in die liefde en tot alle rijkdom van die volle versekerheid van die inzicht om die verborgenheid te leer ken van God en die Vader en van Christus. Kan jy sien net Christus? Kan jy sien, dit is nie Jesus Christus nie, dit is net Christus. That your hearts might be comforted, being knit together in love, and unto all riches of the full assurance of understanding. Kan jy sien wat het hy vir ons in vers 1 gesê, om wysheid en die kennis te kan hê aangaande dit, to the acknowledgement, kan jy sien daar is een ander woord wat die Afrikaans nie insit nie. The acknowledgement of the mystery of God. Het jy gesien die Afrikaans het nie daar nie, hy sê, tot alle rijkdom van die volle versekerheid van inzicht om die verborgenheid te leer ken. Kan jy sien, dat die Afrikaans sê nie, maak nie kennis van die acknowledgement nie. Acknowledgement is, ek neem kennis, ek aanvaar dit, en ek maak dit deel van my leven, dat dit die waarheid is. Kan jy sien, die Afrikaans sê nie, ek gee erkenning aan dit nie. Die Engels sê, ons gee erkenning aan dit en ons aanvaar dit van die verborgenheid van God en van die Vader en van Christus. En een dag, as die Here my help, gaan ek praat oor Christus. Christus. Want daar is een dag van die Here, maar daar is ook een dag van Christus. Dis twee verskillende dae. Dis twee verskillende gebeurlikhede. En soos ek twee weke gesê het, Christus, Jesus Christus sal nie kom voordat Christus geopenbaar is nie. Ok, ek wil nou nie op een sy stap, maar kan jy sien, dis die erkenning. Die hele ding gaan oor die erkenning en die aanvaarding van wat God eindelijk gedoen het in Christus, sodat hy sy wil en sy begeerte kan uitgevoer kry in die mense wat achtergeblei het na die hemelvaart van die Here Jesus. Want die rede hoekom hy hemel toe gevaar het, is om die belofte van die Vader te laat in vervulling gaan aan die kinders. Right? En die belofte was, God in julle die hoop van die heerlikheid. Sodat ons dieselfde gees van heerlijkheid tot heerlijkheid het, as wat in Christus Jesus was. En die wil van God is dat, dit wat hy in gedachte gehad het,
dat het zal plaatsvinden op die aarde. En die aardse mensen wil hemel toe gaan. En ons mis die wil en die begeerte van God. Oké. In Kolossense 1 vers 21, en ek wil my aanloop met dit eindelijk beginnen. Hy sê, ook jylle wat vroeger vervreemd was en vijandig gesind door die bose werke, right, het hy nou versoen. Sien jy dit daar? Het hy nou versoen. And you that were sometime alienated and enemies in your mind by wicked works, yet now had he reconciled. Met ander woorde, wat hy vir ons eindelijk wil sê is, dat hy het my volkome met God versoen, ten spuite van een vorige lewe of wat ook al. Hy sê vir my, dat hy het my vijand vir my verwyder, zodat hij mij met God kon versoen door sy dood. So die versoening het volkome plaasgevind. Right? Hij het mij met homself versoen. Die versoening het heeltemal volkome plaasgevind. Nou sê vir ons, waarvoor het hij ons daar gesit? Zodat hij ons kan voorstel, nou quoteer ek net, lees net een bykie Kolossense, so dat hy ons kan voorstel, as een heilige, welgevallige offer aan God. Right? So dat hy ons kon voorstel, dat hy kan represent as to the Vader. Dat hy kan sê, Vader, as ek nou in Afrikaanse taal kom sit, hier sit ek, hier sit my vrou, en hier kom my seun in, en hy sê, pa, hier's my vrou, ontmoet haar. En hy kom, en hy sê, Vader, hier is my vrou, ek kom stel hom voor, ek kom stel haar voor aan die Vader. En Vader, in my oor, is hier die vrou waarna ek my hele lewe lang gesoek het. En hy sê, Vader, ek het my hele lewe lang gesoek om kinders na u heerlikheid te bring, en hier stel ek hulle aan u voor vanmôre, hier is hulle Vader. In my oë geen gebrek nie, heilig, sonder gebrek, irreprovable. Daar kan niks meer iemand vir my vrou doen nie, ek het alles vir my vrou gedoen, en ek stel haar voor vir Vader, hier is die blydskap van my lewe, hier staan hulle voor my. Irreprovable. Hy sê, en ek gaan met hierdie vrou, Vader, gaan ek in die huwelik tree. Ek gaan met haar in die huwelik tree, want daar kort met hierdie mense niks. Ek het alles betaal wat daar nodig is, en ek kom net om hom voor te stel, ek wil haar hee en ek gaan haar vat. Nou sê hy vir die apostels, die opdrag wat ek wil hee julle moet doen, Matteus 28, jy hoef nie daar aan toe te gaan nie, vers 19, gaan dan heen, maak disciples van alle nasies, en leer hulle om alles te onderhou wat ek julle beveel het. Gaan maak disciples, gaan maak volgelinge, maar wanneer jy klaar disciples gemaak het, wanneer hulle besluit geneem het om my te volg, leer hulle dan wat ek julle beveel het. Alright? Nou sê hy vir ons in Kolossense 1 vers 28, luister nou wat sê, Kolossense 1 vers 28 in het, hy sê, whom we preach, warning every man and teaching every man in all wisdom, kan jy jou gedagtes terugvat, that we may present every man perfect in Christ Jesus. So Paulus, die opdracht, sê Paulus nou, die Heer het nou vir my opdracht gegee, hy het jou perfect gemaakt, en nou sê hy vir my, ek moet hulle leer om hulle
perfect voor te stellen in Christus Jezus. Niet voor Christus Jezus, niet voor te stellen in Christus Jezus. Met andere woorden, Paulus leer die mensen om perfect voor God te staan. Soos wat Christus perfect die prijs betaalt, het, sê Paulus, my roeping is, ek moet jou perfect in Christus Jezus voorstel aan die hele skepping. Right, hy sê, ek wil julle voorstel, that we may present every man perfect in Christ Jesus. Ek wil julle moet ten volle begryp, dat dit wat God my gegee het, dit wat die opdracht was, is dat ek jou perfect voor God sal kry, zodat God sy wil en begeerte sy vast plek, of sy vaste plek, binnen in jou leven kry, zodat jij perfect voor God kan staan. Halleluja! Ek sê, nou sê hy vir ons, nou ons, dit is nou die opdrachte wat hy ons gegeet, nou sê hy vir ons in Efesiërs, in Efesiërs 4, vers 11 tot in 14. Kan je zien, hier was Paulus' opdracht om die mensen perfect te krijgen. Paulus' specifieke opdracht. Ons moet ook onthou dat Paulus sê, die Heere het my net een sekere dispensatietijd. Hy het my net een sekere tijd gegeven. En ek is bezig om soos iemand wat van my kop af te raak, werkzaam te wees om te kijken of ek hier die lichaam van die Heer Jezus perfect te krijgen. En dit was wat Paulus se hele roeping geweest het. Hij moet mensen krijgen in een plek, in een positie. Heb je al gelezen wat hij zei om die woord van God te vervullen? Heb je dat al gelezen? To fulfill the word of God. Om daar die opdracht wat God hem gegeven, uitgevoerd te krijgen. En wat heeft hij gekregen? Al die teerstand. Van wie? Van die kerk af. Nou sê ons die tweede opdracht, sien ons daar in Efesiërs 11. Hy wat opgedaal het, dezelfde as hy wat neergedaal het, en het gaves aan die mense gee. And he gave some apostles, and some prophets, and some evangelists, and some pastors, and some teachers. Right? En is for the, kan jy dit sien daar? For the perfecting of the saints. Kan jy dit sien? Kan jy sien hoe koppel hy aan die anders? For the work of the ministry, for the edifying of the body of Christ. Kan jy dit sien? Hij wil die kerk perfect ingelig kry. Vir wat de rede? Till we all come of the faith and of the knowledge of the Son of God unto a perfect man, unto the measure of the stature of the fullness of Christ. So dit was sy hele werk. Ek moet mense kry om in die gestalte van Christus te staan, zodat hulle perfect voor God kan wees in die volle gestalte als wat Christus daar gestaan het. Want ons moet mos nou een word. Ons moet mos dan nou een word, ons is mos dan nou in die huwelik. En Paulus' opdracht was, of die apostelse opdracht was, om mensen die kennis te gee, zodat hy aan God voorgesteld kan worden, of perfect in Christus voor God staan. Ek het dit nog nie in Afrikaans gelees nie. Hy sê, hy het gegee sommige as apostels, ander as profete, ander as evangeliste, ander as herders en leraars, om die heilige stoeteris vir hulle dienswerk tot opbouwing van die lichaam van Christus. Kan ek net gou daar stop? Christus is die hoof, en die lichaam is mos deel van die hoof, en die hoof is waar? Boe alles. Totdat ons allemaal komt tot die eenheid van die geloof en van die kennis van die Seun van God. Tot een volwassen man, tot die mate van die volle grootte van Christus. Ek wil net graag hierdie versie bijlees, zodat ons niet meer soos kinders so wees nie, wat soos golwe geslinger heen en weer gedryf word door elke wind van lering, door die bedreerij van mensen, door sluiheid om listiglik tot dwaling te bring nie.
Hoekom sou Paulus dit daar wil insit? Hoekom sou hy daai stukkie daar wil insit? Die enigste rede is, omdat daar dwaalleringe in sy tyd alreeds bestaan het, dat Christus nie die volle prys betaal het nie, en niemand voor God kan regverdig staan, tensy hy wet en profete en daai goede ook aanhang nie. En hy sê, moenie laat mense jou lustiglik vang, om jou tot dwaling te bring nie. Right? That we henceforth be not no more children tossed to and fro and carried about with every wind of doctrine. Kan jy dit sien? Kan jy insien wat die the wind of doctrine? Niks solide grond waarop staan, dis wind. The wind of doctrine by the sleight of men and cunning craftiness whereby they lie in wait to deceive. Dat het geen vaste grond om hulle theologie op te baseer nie, en hulle soos die wind wat waai, jy weet nie van waar hy kom nie, en jy weet nie waar hy gaan nie. En hulle sit jou op 'n plek van onsekerheid. Hulle haal jou van die rots van sekerheid af, en hulle sit jou op 'n plek van onsekerheid. Die nuutste ding wat ek nou gehoor het, as jy sonde in jou lewe het, help het nie jy bid vir God nie. Want God luister nie na sondaars nie. Dis die nietste ding wat nou sy kop uitsteek. God luister nie na sondaars nie. Nou, ek wonder in hierdie wêreld, wie is daar een mens wat nie 'n fout het nie? Met ander woorde, geen gebed word gehoor nie. Net ek, wat die boodskap bring, ek is geregverdig. Omdat ek vingerwys. En die Heer is baie duidelik as hy sê, as jy iemand anders te oordeel, is jy alreeds klaar veroordeel. So jou oordeel wat jy uitspreek, veroordeel jouself, sodat jy in veroordeling sit. En die bloed van Jesus Christus het geen reinigingswaarde dan nie, want dan het jy die oordelaar geword, of die beoordelaar geword, en God is nou maar net die spectator. En ons moet sekerheid hê, sodat ons voor God staan, ingelig, om met erkenning te kan aanvaar, wat die kennis van God is binne in my geplaas, sodat ek met sekerheid voor God kan staan, perfek gemaak, deur die bloed van Jesus Christus, gebaseer op die kennis, wat uitgegee is deur die apostels, profete, herders, leraars en verevangeliste, sodat ek nie saamgevoer sal word of meegevoer sal word deur leen profete nie. Leen leraars nie. Leen wat jy dit ook al wil noem nie, en die standvastigheid van wat God bewerkstellig het om jou heilig en perfek voor hom te kry uit die weg uit te ry. Nou sê vir ons in Hebreërs 6 vers 1. Hebreërs 6 vers 1. So wat het hulle gedoen? Hulle het die ouens geleer in opdrag van God om die mens perfek voor God te stel, sodat die perfekte posisie waarin Christus was, toe hy gaan versoening doen het in die teenwoordigheid van die Godheid en gesê het, hier is my bloed, hierdie sal my bruid wees, en ek stel haar perfek voor jou. Nou gee hy vir ons die opdragte, hoekom? Hoekom sal hy aan die apostels en die profete en die herders, die leraars, want hy sit alreeds in die geestesrealm, noem dit hemel, noem dit wat jy dit wil doen, en hy sit alreeds in daar die posisie, en wag vir sy bruid om uit die bruidskamer uit te kom. En wie maak die bruid gereed? Apostels, profete, leraars, herders, evangeliste, om hulle perfek aan voor te stel. Nou sê hy, therefore, leaving the principles of the doctrine of Christ, let us go on to perfection. Sien jy dit daar?
Not laying again the foundation of repentance from dead works and of the faith towards God. Kan jy sien, daar die geloof is een ander geloof als die geloof? Daar die geloof sê vir my, ek moet iets doen vir God. Hier die geloof sê, God het klaar vir my gedoen. Daarom sê hy, kom ons los dit. As jy dit verder lees wat Hebreërs 6 sê, dan sê, jy kan niemand weer tot bekering bring as hy dit verloon het nie. Jy kan niemand meer tot, want daar kan nie weer een prijs betaal word. As jy dit verloon het, is daar nie meer een prijs wat betaal kan word nie. Hy sê, so kom ons los daai goed uit. Kom ons gaan aan na perfectie toe. Kom ons kom op die plek waarvoor God se wil en begeerte die prijs was wat betaal was, sodat dit in my leven kon plaasvind. Want as ek die heeltyd dit plaasvind, verloon ek die heeltyd my bruidegom se bloed. En daarom sê, kom ons kom weg van dit af. Kom ons gaan aan na perfectie toe. Die wind van my stem blaai my eie Bybel om. Daarom moet ons nie bly by die begin van die prediking aangaande Christus nie. Maar na die volmaaktheid voortgaan, sonder om weer die fundament te lê van bekering uit dooie werke en van die geloof in God. Kan jy sien dat daar is net een fondasie? En dit is daai fondasie wat God se wil en begeerte was in Christus Jesus. En as ek dit verraai, as ek dit blyf verloon, het ek geen fondasie nie. Nie net dit nie. Het God se wil ook nie 'n voet om op te staan nie. As ek dit kan insien, as ek nie 'n fondasie het nie, het God nie 'n wil en 'n begeerte nie, wat in my lewe kan plaasvind nie, want ek bly rondneek. Is dit die regte woord? Ek bly rondneek tussen wat God se wil is en wat die mens se wil is. En die mens bly vir jou voorhou, maar die duivel is rond, loop rond soos 'n brul. Hy moet los wees. God het hom uit die hemel uit geskop waar hy jou perfek wil voorstel. Hy moet los wees. Want is hy wat mense inspireer om verleidende geestes en leringe van duivels aanhang vir mense wat nie 'n fondasie het en nie weet wat wil die wil van God is nie. So hy neek almal rond. En daai ding, hierdie ding kan mos nooit plaasvind. Hierdie ding kan mos nooit plaasvind. As ons nie glo dat die duivel het sy beheer verloor en dat die duivel het geen invloed meer nie. As ons dit nie glo nie, kan dit nooit plaasvind nie. As ek die heeltyd rondspring tussen God en die duivel, wanneer sal die duivel dan oorwin word? Ek wil hê jy moet vir my blaai na die boek van kom ons gaan sommer in Kolossense. Kom ons gaan terug na Kolossense toe. Ek wil hê jy moet dit mooi. Ek hoop die Here help my vanmôre dat ek dit vir jou baie duidelik uitspel vanmôre. In Kolossense 1 vers 16. Kolossense 1 vers 16. Halleluja. Ek gaan terug na Hebreërs toe, maar gaan na Hebreërs 2 vers 14, en as jy dit kan onthou. Kolossense 1 vers 16. Maak hierdie stelling. Hy sê, want in hom is alle dinge geskape wat in die hemele en op aarde is, wat sienlik en onsienlik is. Kan jy sien trone, sowel as heerskappye en owerhede en magte, en alle dinge is deur hom en tot hom geskape? Kan jy sien? Wie die duivel geskape? Kan jy dit sien? For by him were all things created that are in heaven, and that are in earth,
visible and invisible, Here geef ons net een beetje. Kan je zien, als je perfect voor God staat, sorry dat ik mezelf in die reden val, als ik perfect voor God staan, die visible en die invisible, die zichtbare en die onzichtbare, is dormant in mijn leven. Want ik is dan perfect voor God gesteld. Whether they be thrones or dominions or principalities or powers, all things were created by him and for him. Hoe kom vir hom? So dat hy hulle kan oorwin om jou perfect voor God te kry. Kan jy dit insien? Hulle is deur hom geskapen, maar ook vir hom geskapen, so dat hy alle owerheid en magte en heerskappy uit die wegheid vir jou kan ruim om jou perfect te kry. Oké, Hebreërs 2 vers 17. Dit lyk vir my asof, ach, Hebreërs 2, waar is ek, Here, help, 2 vers 14. Terwyl jy daar soek, lees ek het so lang vir jou in Engels, en dit is vandag as jylle. For as much then as the children are partakers of flesh and blood, he also himself likewise took part of the same, that through death he might destroy him that had the power of death, that is the devil. So wat het hy met die duivel gemaakt? Hy het hom uit die pad uitgevat. Vir wat? So dat hy jou perfect voor God kan stel. So dat hy jou kan plaas in een positie waar jy ook bo dit kan wees. So waar is die duivel? Doopie, waar is die duivel? Hy is die hoof en ek is die lichaam, en as hy dan bo dit sit, waar is die duivel? Kan jy sien hoekom Paulus sê, man, kry die duivel uit jou leven uit, die duivel is die ou wat die duivel aan jou verkondig. Ek wil het weer sê, die duivel is die man wat die duivel aan jou verkondig. Wat jou vertel, die duivel mislei jou. Hy is die duivel. Want God het die duivel uit die pad uitgevat, sodat jy perfect voor God kan staan. So wat invloed het die duivel? Dis nog nie die kruks van die story nie, wacht nog so'n bykie, hy sê, in Kolossense 1 vers 13, weet jy, ek dink baie keer, laat ons toe, dat mense ons eie duivel maak, want ons luister na die duivel. Sê ek het verkeerd, ek sê ons laat mense ons eie duivel maak, want ons laat die duivel foute in ons leven uitsoek, so ek raak my eie duivel as gevolg van die feit dat ander mense vir my sê, die duivel skryf my voor. Ok, Kolossense 1 vers 13. Wat het hy gemaakt? Askies? Lees ek nie die afdruk? Ok, askies. Hy sê, who have delivered us from the power of darkness and have translated us into the kingdom of his dear son. Hy wat ons verlos het uit die mag van duisternis en oorgebring het in die koninkryk van die seun van sy liefde. Het die koninkryk van die duisternis dan inspraak op my leven? As ek uit die koninkryk van duisternis uitgehaal het, hy het die duivel vernietig, hy het die duivel uit die pad uitgevat, hoe kan die koninkryk van duisternis dan invloed hê in die koninkryk van God? Weet jy wat sê die woord? Hy het die duivel uit sy teenwoordigheid uitgewerp. Het jy dit gelees? Hy het die duivel uit sy teenwoordigheid uitgewerp. En toe hy hom uitwerp, toe bring hy my in die koninkryk van die seun van sy liefde. So waar is die duivel? Onder jou voete. Wat invloed het die duivel? Behalwe deur misleidende geestes en leringe van mense wat duivels aanhang. En die
Die wil van God en Godse begeerte is, dat ek kan verstaan wat die perfecte positie van God is, waarvoor Christus die prijs betaal het. En nou wil ek inmeng deur my eie menselijke wijsheid tussen Godse begeerte en die duivelse begeerte. Kan jy sien hoekom Christus nooit geopenbaar sal word nie? Want ons neek rond tussen genade en wet. Ons neek rond tussen die koninkryk van duisternis en die koninkryk van lig. En ons wil eindelijk sê, die Here die duivel oorwin, maar die duivel in sy verleiding is sterker as die gees van God binnen my. Dis wat ons indirect sê. Nou sê vir ons, dat ek net weer vir u oorlees, hy wat ons verlos het uit die mag van die duisternis en oorgebring het in die koninkryk van die seun van sy liefde, hy wat die beeld van die onsienlike God is, die eersgeborene van die hele skepping, ek wil het weer sê, die eerste in is ek net aangelees, ek net daar by vers 14 van kom, in whom we have redemption through his blood. Redemption van wat? The vials of the devil. Redemption van wat? The vials of the devil. Redemption through his blood, even the forgiveness of sin. Vers 15 in is. Kan jy dit daar sien? Who is the image of the invisible God, the firstborn of every creature? Hy was die eersgeborene. En nou het hy baie creatures wat gebore is, sodat hy the image of the invisible God. Is daar een versie wat sê dat hy sal ons verander deur kennis en inzicht na die beeld van hom wat ons geskep het? Is daar so'n vers? Ja. So wat is hy die eersgeborene dan van? Van een God wat onderdanig is aan een duivel? Maar dis wat ons preek. Dis wat ons glo. Ons glo dat die duivel het meer invloed as God wat in my leven is. Ons glo dat die duivel is sterker as God wat in my is. Ons glo dat die duivel kan sonde terugbring wat God vergewe het. Kan jy sien hoekom God 'n begeerte het? Dat die mense sal aanvaar, kennis neem en aanvaar die prijs wat hy werklik betaal het. Omdat hy jou perfect alreeds voorgestel het. Ek sê alreeds voorgestel het. En nou kom ons, en ons laat die koning van duisternis, of die koninkryk van duisternis, God ondergeskik aan die koninkryk van duisternis stel. Wat was dan die nut van Christus om die prijs te betaal? Sodat ek elke dag moet voor God lê en sê, Here, as kies ek gaan hel toe. Wat was dan die nut? Hy wat gesê het, daar was geen mens van die skepping van die aarde voor hom geregverdig nie, en nou betaal ek 'n prijs om jou geregverdig aan my voor te stel as kies. Ek het 'n prijs betaal en ek het jou klaar regverdig aan myself voorgestel. En nou sê ek, Here, as kies ek gaan hel toe. Here, hoe sê ek dit nou in mooi woorde? Dit is nou om God aan die gesig te klap. Dit is nou om vir God te sê, Here, hier is jou genade, vat dit self. Ek het dit nie nodig nie. Ek sal maar op my eie geregtigheid probeer geregverdig word. Here, daai kruis het niks beteken nie.
Here, ek sal maar een slaaf voor die kruis bly, dat hy kruis het geen waarde, het geen invloed in my leven nie. Ek sal maar net bly waar ek was. As hy die eersgeborene is, van die hele skepping, en hy is bokant alle owerhede, en hy is bokant alle magte, en hy is bokant alle heerskappye, en hy is die hoof, waar sy lichaam, geskei van hom, Dis baie ironies hoe ons glo. Die kop is bo, dan kom die duivel en dan kom die lichaam. Dis hoe ons glo. Dis hoe ons glo. Ek sê, liewe Here, dis hoe ons glo. Die kop is bo alle owerhede en bo alle magte en bo alle heerskappy. Maar dan kom die magte en die heerskappy, maar die lichaam van die Here Jesus is afgesny, is onthoof. Die lichaam is onder alles. Maar dit is hoe ons die evangelie sien. Ons verraai God, dis wat ons doen, ons verraai die liefde wat God gehad het, om te sê, ek het jou vlekloos aan myself voorgestel. Nou sê ons, nee Here, maar die duivel is nog daar. Here, die duivel is nog daar. Here, ek het een versekering van die Heilige Gees binnenin, wat die troupand van my versekering is, maar Here, vat maar die troupand terug, want ek nog eers met die duivel een probleem uitsorteer. Ek het nog een probleem. Nou sê ek, Here, vat net so bykie, hou net so bykie die troupand terug, ek wil nog nie trou nie, ek wil eers die duivel oorwin. Ek wil vraag, maak dit enigszins logisch sens. Daar is geen sens daarin nie. Maar dit wat ons vir 2000 jaar preek, behalwe wat Paulus en die apostels wil laat plaasvind, dat ons kan vernieuwe word in die gees van ons gemoed, en kan weet wat die goeie, welgevallige en volmaakte wil van God is. En dan sê ons, nee Here, die duivel speel een grote rol as die bloed. Sal Christus in jou kan opstaan. Kolossense 2 vers 8 sê dit. Halleluja. Ek is so vinnig om sommer na 4 te gaan. Nou sê Kolossense 2 vers 8. Beware lest any man spoil you through philosophy and vain deceit. After the tradition of men, after the rudiments of the world and not after Christ. Kom ek lees dit net in Afrikaans, pas op, dat niemand jou as een byt wegvoer, met ander woorde, hulle steel jou, hulle vang jou met lokaas, hulle gooi een bykie ietsie daar, en hulle vang jou met lokaas, en wegvoer dier die bewysbegeerte, en nietige misleiding van mense, volgens die eerste beginsels van die wereld, en nie volgens Christus nie, eerste beginsels van wat die wereld, die wereld, ek het al so baie oor die wereld gestaan, hulle voer jou weg na die wereld toe, maar die wereld, Christusse wereld, is een ander wereld, en nou sit mense, hulle gooi vir jou een bykie lokaas uit, hulle gooi vir jou een bykie lokaas uit, en hulle lok jou weg van die vastigheid in Christus Jesus, deur hulle filosofie, en niks werk verleiding nie, wyn deceit, after the tradition of men, wat hy dink God waardig is, wat hy dink die evangelie van God is, wat hy dink God godsdienstig is, trek jou achter hom aan, achter die traditie van mense aan, en achter die traditie van die wereld, en nie achter Christus aan. Luister wat sê in vers 10, ek wil, as kies in 3 vers 10, dit was nou 2 vers 8, ek wil jou na 3 vers 10 te vat, hy sê, and have put on the new man, which is renewed in knowledge after the image of whom that created him. Het jy dit daar gesien? Doopie, sien jy dit? Hy sê,
en julle met die nieuwe mens beklee, wat vernieuwe word. Ek het al 100 keer gesê, haal dit uit, wat vernieuwe is deur kennis na die beeld van sy skepper. Grijskop Omi, Grijskop Omi op die televisie, die new man beteken een niet geskepte persoon wat nooit voorheen bestaan het nie, niet geskepte persoon wat nooit voorheen gestaan het nie, wat aan die hoof van alles sit. Gaan check my Grieks asseblief, aan die hoof van alles. Met ander woorde, as ek in die politie mag is, is ek nie net die hoof, die commissaris van politie nie. Ek is die minister van politie. Verstaan ons die concept? So hier die nieuwe man is die hoof van alles wat die skepping kan lever. Bo owerhede, bo magte, bo die wêreldheersers van die duisternis van hierdie eeuw, bo kan die bose geest in die lig, in dieselfde posisie as my hoof. Jy kan maar my Griek gaan check. New man beteken a brand new creation after the image of him that created him. Dis wat hy new man beteken. And the man sê, in the highest position ever can be available. Kyk asseblief my toe, en as jy dit nie kry nie, gaan lees jou Grieks. So Christus het my geplaas in 'n posisie waarin hy self sit. En die duivel uit die weg het geruim. So waar is die invloed van die duivel as Christus hier is? Ja, dit is nou 'n lelike mannetjie. As Christus nou hier is, en hy het my daar gesit, en ons het een geword in God, waar die duivel is die duivel? Daar is nie een duivel in die teenwoordigheid van God, is daar nie een duivel nie. En ek is in die teenwoordigheid van God, en God is binnen my, hy het sy woning in my kom maak, hy het dieselfde geest wat die duivel uit sy aangesig uit weggedryf het, woon in my, waar is die duivel? Halleluja. Hoekom sê ek vers 15? Hy sê, in Kolossense 3, vers 1, sê hy hierdie stelling. Kolossense 3, vers 1. As julle dan saam met Christus opgewek is, soek die dinge daarbo waar Christus is en aan die regterhand van God sit. Tannie Katrien, jy lag. Kan jy sien hoe die mekaar is die evangelie? Maar nou sê vers 14, van Hashem, if you then be risen with Christ, soek the things where Christ is, at the right hand of the Father, sitting on the right hand of God. Laat ek net gauw een ietsie voor ek na, as dit nou God is, hier is nou die rechterhand, daar is die linkerhand, is hier die nie deel van God nie? Is deel van God, met ander woorde, daar die rechterhand is God, maar die rechterhand beteken het, God had revealed himself in power, in magnificent greatness, so as hy nou sy kerk opgevat het en in 'n posisie laat sit het waar daar die godheid sit, preek vir jouself. Hy sê maar in vers 14 van hierdie selfde hoofstuk, en beklee bo alles, kan jy sien dat jylle is in 'n skynsdruk geskryf, die ou het nie geweet wat met hulle aansit, nou sê net maar jylle,
en beklee bo alles met die liefde wat die band van volmaaktheid is. Julle, nee, en beklee met God wat die band van volmaaktheid is. Die ou was ongered toe hy dit geskryf, hy nie geweet wat om te skryf nie. Toe sit hy maar net aan in wat hy dink die waarheid is. Dis ook om het skynskrif is, dis nie een oorspronkelijk skrif nie. Maar die Gees van die Here gee openbaring kennis, hy sê, and above all these things, put on, waar is ek nou? And put on charity, which is the bond of perfectness. Perfectness. So wat het God gedoen? Hy het barmhartigheid aan ons bewys, zodat ons perfect voor God kan staan. Beklee bo alles, beklee bo dit alles, met die liefde wat die band van volmaaktheid is. As ek nou daar sit, en hy die prijs uit liefde betaal, en ek sit met daar die band van liefde, perfect in God, sal God een duivel inbring, wat hy die weg het geruim het. Dis wat ons glo. En die wil van God is, dat ons die verborgenheid van sy wil moet ontdek. En weet jy wat is die verborgenheid? Of is het nou 1:27? Is het Kolossense 1:27 of is het 2:27? Kolossense 1:27. Kolossense 1:27. In is, as jy kan, wil jy hom nie vir my daar opsit nie? Kolossense 1:27. En nou wil ek vir jou sê, kyk nou wat sê die Afrikaans, en kyk wat sê die Engels. To whom God would make known what is the riches of the glory of this mystery among the Gentiles, which is Christ in you, the hope of glory. Wat sê die Afrikaans? Christus onder julle. Christus in my. En dit is die hele begeerte en wil van God, dat ek as 'n perfekte Christus sal opstaan in die lewe. Dit hang af van wie ek my ore uitleen. Dit hang af wie ek toelaat om my te leer. Dit hang af of ek die leering van die apostels en die profete as 'n werklikheid wil vat, en of ek misleidende. Skryf ek het reg. Misleidende leeringse van duivels sal aanhang. Kan ek afsluit met hierdie ding? Hy het in die ou tyd met die vaders gepraat deur die profete, en in die laaste tyd het hy met ons gepraat deur, nie die seun nie, die seun. Het hy gepraat deur seun. Gekyk die oorspronklik, het hy gepraat deur seun. Right? Nie net Christus nie, seun. Nie net Christus nie, seun. Wat hy aangestel het, oor alles, 'n erfgenaam gemaak het. Maar aan die engele het hy hierdie toekomstige wêreld nooit ondergestrik gestel nie. Want die seun het 'n posisie geërf bo alles, selfs die engele wat God geskaap het. En ons wil die duiwel die ereplek gee. Hierdie laaste dag praat hy met ons deur seun. En jy moet besluit, is ek seun of gaan ek luister na die seun? Want die seun is die spraak van die lewende God. Halleluja. Perfect in God, in Christus voor God gestel, sodat hy homself in jou kan verheerlik. Sodat die heerlikheid van Godse genade, die klimaks van die heerlikheid kan bereik, as jy die woord reg lees, die klimaks van sy heerlikheid bereik, deur jy op te staan in wat sy wil is. Tannie Katrien nou sê, Here, hoe kry ek dit nou 'n werklikheid? Is dit nie wat jy vra nie? Hoe kry ek dit nou 'n werklikheid?
Eerstens, deur die vernieuwing van die geest van jou gemoed. Tweedens, om te hoor wat die geest van die Here vir jou sê. Derdens, om te hoor wat die Here opdracht gee. Wat daar, vier, wat is die kennis om die verborgenheid en die verborgenheid te aanvaar. Die wegspringplek is om die verborgenheid te aanvaar. Ek erken, Here, U is, het my geplaas daar, ek erken, I acknowledge it, maar Here, ek aanvaar dit. En Here, nou gaan ek my lewe daar volgens inrig.